Die golflengte van God. Johannes 14 vers 17 sê: Hy is die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat die wêreld hom nie sien nie en ook nie ken nie. Julle ken hom egter, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Die lug om ons is totaal en al gevul met gesprekke, nuus, musiek, vermaak en data. Dit vul die eter op tientalle golflengtes. Ons ore kan egter niks daarvan hoor nie. Ons benodig 'n ontvanger en instemmer, 'n dekodeerder wat die radio- en TV-golwe in klanke en beelde kan omskakel en na ons luidsprekers en skerms kan voer, wat ons rekenaars kan laat funksioneer. Ons probleem is nie dat God nie met ons praat nie. Oral om ons, in ons, is sy woorde, sy wil, sy boodskappe. Ons probleem is dat ons nie ingestel is om dit te kan hoor nie. Stilte is die golflengte waarop ons God kan hoor. Die Heilige Gees is die instemmer wat sy boodskap aan ons verstaanbaar maak. Stem in op die golflengte van God. Kom ons bid saam. Ewige woord van God, help my om myself in te stel op dit wat U vir my wil sê. Heilige Gees, maak my hart en siel vir God oop. Amen. Die Here seën jou.